Man, ek is opgewonde oor hierdie hooidag. Dit het so 12 jaar terug begin en ek kan sê oorlede Piet Kriek het dit geïnisieer. En Gert was 'n jong mannetjie wat plaas toe gekom het en hy het vir die boerevereniging gesê ons moet 'n hooidag begin hierso, en so het Piet Lê op hierdie plaas die hooidag begin en dit het in die begin maar stadig gegaan, maar ewe skielik het dit uit sy nate uitgebars en is 'n groot sukses nou. Ek kan sê 'n groot sprong wat ons gemaak het vir die boeregemeenskap. Dis nie net die Balfour boere nie, ek kan sê die hele Hoëveld se boere baat by hierdie dag. Daar's ouppies wat van Lof Air af kom van Vrede af, kom reg oor die van Krugersdorp af. So dis 'n wye gebied wat ons dek en almal kom kyk wat hulle hier sien en almal kry iets om te sien en om te koop hierso. Die kerk is hier betrokke, die skool is hier betrokke. Dit bring mense bymekaar en dit bring die gemeenskappe bymekaar en ons werk vir 'n doel hierso. Dit was een van die moeilikste jare wat ek gehad het. Ek boer nou hierso 44 jaar. Hierdie is 'n wonderwerk wat gebeur het hier van die 15de Desember af. Jy kan nie glo dat die mielie so lyk en die gras so lyk. Die boere se gemoedere is heeltemal anderster en hulle was maar moedeloos. Maar hulle het maar opgekyk na bo en ons is dankbaar wat ons het vandag. Ons het die afgelope jaar 'n baie uitdagende seisoen beleef. Verlede jaar het ons 'n tydperk van erge droogte gehad. Afgelope seisoen het ons nie die beste opbrengste behaal nie. Maar die enigste voorspelbaarheid in landbou is sy onvoorspelbaarheid. So ons moet daai golf moet ons ry. As daar teëspoed is, sal daar weer voorspoed kom. Ek kom al verskeie jare hiernatoe om na die nuwe toerusting wat hier is te kom kyk. Is belangrik en 'n mens leer daaruit. Maar vir my persoonlik is die grootste waarde daarvan om met my medeboere te kom skouerskuur, en ek wat nou al ouer is, is vir my die grootste waarde om die ouer boere weer te kan kom sien. Jy weet, grappenderwys wil ek vir jou sê, ek was in Botswana en daar by Savuti 4 uur die middag kom die ou bulle bymekaar en dan gooi hulle mekaar nat met water en stof en dan stap hulle weer weg. Nou ek wil nou sê, vir my vergelykenderwys is dit nou soos die ou bulle kom bymekaar en hulle sien mekaar weer. Maar dis belangrik, dis om kennis uit te ruil, om netwerk te doen. Jy neem kennis van die nuwe toerusting, maar jy ontmoet ook mense en nuwe mense. En ook maak jy weer kennis met jou ou kennisse. En dit is vir my lekker om te sien hoeveel mense kom nog steeds hiernatoe. Wat al ouer is as ek is, wat self nog nie meer boer nie, maar kom bou weer sy ou kennisse en ontmoet hulle weer hierso.